Goeiedag. Ek is regtig bly en veral dankbaar dat jy besluit het om na hierdie video te kyk. Mag ons saam die kragtige teenwoordigheid van ons Here Jesus ervaar wanneer ons hier met sy woord besig is. Die Here is nou hier by ons. Daarom groet hy jou met genade, barmhartigheid en vrede vir jou. Ons dierbare Here Jesus, ons loof en dank en prys U vir wie U is en wat U doen. Dankie vir U goedheid en guns, elke wonderlike gawe uit U hand. En veral dankie vir U woorde en vir die gawe van die Heilige Gees. Ons bid dan dat as ons met U woorde besig is, dat U kragtig deur U Gees in ons sal werk en die doel met ons sal bereik. In Jesus se wonderlike naam. Amen. So binne die groter prentjie van ons Pinkster tema, van God se mosaïek van liefde, gaan ons bietjie vandag kyk na die verhouding of dit wat gebeur het, die verhaal tussen Paulus en Ananias en hoe dit inspeel in God se mosaïek van liefde. En ons kry die verhaal in Handelinge hoofstuk 9. En ek gaan dit vir ons lees, vers 1 tot 20. Intussen het Saulus soos 'n besetene voortgegaan om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. Hy het na die hoëpriester toe gegaan en van hom bekendstellingsbriewe aan die sinagoges in Damaskus gevra. Sy doel was om al die aanhangers van die leer van die Here wat hy daar kry, mans sowel as vrouens, gevange te neem en na Jerusalem toe te bring. Toe hy op reis naby Damaskus kom, het daar skielik 'n lig uit die hemel op hom gestraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê: "Saul, Saul, waarom vervolg jy my?" "Wie is u, Here?" vra hy toe. "Ek is Jesus," antwoord hy. "Dit is vir my wat jy vervolg. Maar staan op en gaan na die stad toe. Daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen." Die mense wat saam met hom op pad was, het sprakeloos gestaan. Hulle het die stem gehoor, maar niemand gesien nie. Toe Saulus van die grond af opstaan en sy oë oopmaak, kon hy nie sien nie. Hulle het sy hand gevat en hom na Damaskus toe gelei. 3 dae lank kon hy nie sien nie en het hy niks geëet of gedrink nie. In Damaskus was daar 'n sekere volgeling van Jesus met die naam Ananias. En die Here het hom in 'n gesig geroep: "Ananias." "Hier is ek, Here," het hy geantwoord. En die Here sê vir hom: "Gaan dadelik na Reguit straat toe en vra by Judas se huis na 'n man van Tarsus met die naam Saulus. Hy is besig om te bid en hy het in 'n gesig 'n man met die naam Ananias sien inkom wat hom die hande oplê sodat hy weer kan sien." Maar Ananias sê: "Here, ek het al by baie mense van hierdie man gehoor en van al die kwaad wat hy die mense wat in u glo in Jerusalem aangedoen het. En nou is hy hier met volmag van die priesterhoofde om almal gevange te neem wat u naam aanroep." Toe sê die Here vir hom: "Gaan daarheen, want ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidene nasies en hulle konings en ook onder Israel. Ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet ly." Ananias het toe gegaan en in daardie huis gekom. Hy het Saulus die hande opgelê en gesê: "Saul, broer, die Here Jesus wat aan jou verskyn het toe jy op pad hierheen was, het my na jou toe gestuur, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul kan word." Onmiddellik het daar iets so skille van Saulus se oë afgeval en kon hy weer sien. Toe het hy opgestaan en hy is gedoop. Hy het geëet en sy kragte herwin. Saulus het 'n paar dae daar by die gelowiges in Damaskus gebly en dadelik in die sinagoges begin verkondig dat Jesus die Seun van God is. In Handelinge 9 kry ons een van die mees dramatiese bekeringstonele in die hele Bybel. En hierdie verhaal van Paulus se bekering is so aangrypend dat ons geneig is om die ander hoofkarakter in hierdie verhaal mis te kyk. Ananias. Die man wat geroep is om die grootste vervolger van die kerk in die geskiedenis van die Christendom te bedien met genesing. In die Here se mosaïek van liefde deur die eeue heen is hierdie verhaal 'n baie besondere teel. 'n Beeld van liefde wat grense oorskry, vrees oorwin en wat van vyande broers maak. Een stukkie van hierdie mosaïekteel het aanvanklik nie gepas nie. Vers 1 sê, Saulus het soos 'n besetene die volgelinge van Jesus met die dood gedreig. Hy was gevul met woede. En wat hom so gevaarlik gemaak het, was die feit dat hy vasgeglo het dat hy besig is om die Here se werk te doen terwyl hy die Christene vervolg. So sy hart was 'n skerf in God se mosaïekplan. Skerp, gebreek, potensieel gevaarlik. Maar God sien nie dit wat is nie. Hy sien dit wat kan wees. En met hierdie groter prentjie in gedagte konfronteer God hom persoonlik daar op die pad na Damaskus. Vers 3 en 4 sê, skielik het daar lig uit die hemel op hom gestraal en hy het op die grond neergeval. En hy het 'n stem hoor sê, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is u, Here? Ek is Jesus, wat jy vervolg. Jy dink jy vervolg my volgelinge, maar jy vervolg my. Ek is die Here wat jy so graag wil dien, maar jy is blind. En in 'n oomblik word die vervolger blind, weerloos, afhanklik. Hier staan hulle moes hom aan die hand verder lei na Damaskus. So God breek vir Saulus. Hy maak hom blind en hulpeloos, nie om hom te vernietig nie, maar om hom te transformeer. En in God se kunstige hande word 'n skerp stukkie glas in die mosaïek bruikbaar. Maak dit die prentjie mooier. En nou ontmoet ons vir Ananias. Vers 10 sê, in Damaskus was daar 'n volgeling van Jesus met die naam Ananias. 'n Volgeling, nie 'n apostel of 'n geleerde of wat, 'n volgeling van Jesus. En die Here het in 'n gesig met hom gepraat. Gaan dan na die Reguitstraat toe, na die huis van Judas. Ek ken Reguitstraat, ek ken vir Judas. Ja Here, ek sal gaan. Nee, wag so 'n bietjie, nie so haastig nie, Ananias. Daar in Judas se huis moet jy gaan vra na 'n man met die naam van Saulus van Tarsus. Nee, Here. Nie dit nie. Ananias is vrek bang vir Saulus. Almal weet dat hy die Christene laat doodmaak. Daarom, Here, daar's nie 'n manier nie. So God se versoek aan Ananias is dalk een van die mees uitdagende voorbeelde van liefde in die Bybel. So dis nog 'n stukkie van die mosaïekteel wat aanvanklik glad nie pas nie. Ananias, verlam deur vrees, bevooroordeel, skepties. Maar dan gebeur daar iets merkwaardigs. Die mosaïek van God se liefde transformeer vir Ananias en hy gehoorsaam ten spyte van sy vrees. En hy spreek Saulus aan, Saul, broer. So Ananias sien nie meer 'n vyand nie, maar 'n broer. Dit is die transformerende krag van God se liefde. En Ananias plaas sy hande op die man wat gekom het om eintlik sy hande op Ananias te plaas en hom te arresteer en terug te sleep Jerusalem toe. Ananias word die instrument waardeur Saul sy sig terugkry en sy roeping begin ervaar. So hierdie ontmoeting tussen Paulus en Ananias word die perfekte teel in God se mosaïek van liefde. Want die resultaat van hierdie ontmoeting is Saulus se blindheid verdwyn, fisies en geestelik. Hy word gedoop, wat 'n openbare verklaring is van sy nuwe identiteit, en hy begin dadelik om Jesus te verkondig. Die vervolger word 'n kragtige getuie vir die Here. En ek hoop julle sien die ironie in hierdie verhaal. Die man wat gekom het om gelowiges gevange te neem, word nou self gevange geneem deur Jesus se liefde. So wat is ons plek in God se mosaïek van liefde? Waar pas ons in hierdie mosaïek meesterstuk? God se liefde daag jou uit om etikette en reputasies te ignoreer en te glo in die potensiaal wat God raak sien in die lewens van die mees onwaarskynlike kandidate in God se koninkryk. Die Malemas van hierdie wêreld. Is jy bereid om Malema jou broer te noem? So wie is die Saulus in jou lewe wat jou vervolg? God nooi ons uit om te beweeg van vrees na gehoorsaamheid. Selfs daar waar dit die onmoontlikste lyk. Hy wil hê ons moet sy groter prentjie raak sien en met ander oë na ons vervolgers kyk. So jou rol in God se mosaïek mag miskien vir jou klein lyk. Jy kan dalk voel en vra, ag, wie's ek? Wat se verskil kan ek nou maak? Maar God gebruik juis gewone mense, soos Ananias, in sy mosaïek van liefde. En verder, radikale liefde. Dis nou daai liefde wat die meeste van jou vra. Radikale liefde lei tot radikale transformasie. Ons dink nie 'n ou kan verander nie en dan verander hy. So Ananias se uitreik, sy gehoorsaamheid verander die geskiedenis van die Christendom onherroepelik. So jou bereidwilligheid om jou grootste vyand as broer of suster te sien, gaan lewens verander. Dis ongewoon om jou vyand te broer te noem. Klink nie reg nie, maar dis transformerend. Dis wat ons moet sien in hierdie verhaal en hoor. Dit maak die wêreld mooier en beter. Dit bring tasbare, waarneembare verandering in God se wêreld. So in God se mosaïek van liefde is daar geen afvalstukke, onbruikbare stukke nie. Elke gebroke skerp rand, elke donker stuk glas het 'n plek in God se meesterstuk. Gee jou vrese en jou vooroordeele vir die Here en word 'n instrument van sy liefde. Selfs teenoor jou mees gehate vyand. Want in God se hande word die mees gebroke lewens deel van sy pragtige meesterstuk. Ons dierbare Here Jesus, dankie dat U met ons besig is. Ons glo dit. U woord en U Heilige Gees wil ons nie net inlig oor wie U is en wat U doen nie. Dit wil ons transformeer. Ons bely dit, ons erken dit en ons bid, Here, dat U woorde neerslag mag vind in ons lewens, in ons gesindheid, in die manier hoe ons optree, hoe ons dink en hoe ons dien, doen. Ons bid vir die wonderlike werking van U Heilige Gees in ons elkeen se lewe. En ons bid dit met danksegging, want U is baie goed vir ons. Amen. Nou aan die einde van hierdie video gaan daar 'n skyfie verskyn wat so vir 'n tyd lank daar gaan wees, waar daar 5 dinge is wat ek noem of jou uitnooi om te doen. So doen gerus die moeite. Kyk daarna, lees dit bidend, oorweeg dit. Dalk wil die Here dit kragtig in jou lewe gebruik. Dankie dat jy geluister het en 'n mooi dag verder.